Boy, welkom net die skliebus en kliëntebestuurder by Brands i. Um, ons bykeg, selfs, het nou so 'n bietjie gesels hele te 'n verslag saamgestel wat wat fokus op kliënte tevredeheid en soos ons weet, mense is woedend vir maakie saak oor watter bankie is nie. Almal ja, is altyd kwaad te sien bank. En dan oh, gaan jy eers hoor nie, daai nou, banks is fantasties af regte jaarbale en iemand van hulle ook kwaad. Ja? Nee, dis 'n kwart dan iets in die in die in die rye. Maar voor ons daarbey kom net hier net so vinnig, wat doen jy presies en wat doen Brands i? Uh, Agbe agasse uh, een van ons is uh, senior uh, analiste daar by BrandEye. Ons is 'n uh, opinion mining company. So wat ons doen is ons gebruik eh uh, sosiale media data om uh, te analiseer hoe mense voel oor maatskappye, brands, eh uh, regtig enigiets wat mense oor praat op sosiale media. Analiseer ons En ons gebruik ehm um, ons enriched data daar mm. om sentiment daaraan uh, toe te pas. Mm. En hoe ons dit doen is 'n kombinasie van ehm um, artificial intelligence en human intelligence. Nou, mense ek ook vreeslik my taal. Is het het recht, moest, dit is twee reg mos. As mense in Engels werk, so mense verstaan dit ja. ook oor die algemeen. Maar as ons hier in Suid-Afrika in Engels werk, dan kry jy nie daai daai term, ja. You know. Presies, ja. Maar so ons gebruik albei hierdie ehm um, elemente mm. om ons data te enrich. So dan is ons kan ons daai na ons dit gedien het kan ons sien hoe mense eintlik voel en uh vir mense insights gee oor oor hierdie mm. tipe dinge. En net om vir 'n bietjie perspektief Vrydag ehm was haar bekende bank wat doen 'n office en my ek dink hulle gaan nie omgeheen nie met hulle baie mooi verduidelik FNB het ewe skielik kon nie die app van nie werk nie kon nie en is op die 1 Desember betalings moet gedoen word die, goed met afgaan die kredietkaart en ek weet dit was gaga so net dis maar tegnologie wat breek jy kan net mos so kwaad wees soos hy het jy wil het vir mense jy weet dis tegnologie wat val maar dit wys jou dan ewe skielik kan jy hulle seker dan opstel Hierdie geweldig as ek nou in Engels wil sê spike op 'n weet op sosiale media vir ongelukkigheid. Sê jy het omtrent 1. weet nie hoeveel miljoen, goed, ondersoek nie. Ja, so dit was statistiek. Ja, in hierdie ja, in hierdie analise wat ons ehm um, gedoen het oor die banke, het ons 1.8 miljoen eh uh, sosiale media mentions geanalyseer mm. om te sien hoe mense voel. En van hierdie ehm um, 1.8 miljoen het ons 'n statistiese eh uh, significant eh uh, sample gestuur aan ons eh uh, crowd wat hulle dan die data geclassificeerd um, na dit kon ons die nou kijken naar die sentiment die mm. hoe mensen nou eindelijk voelen over die verschillende banken en zoals je zegt mensen is maar tamelijk negatief mm, mm. en dingen zoals je zegt app wat niet werkt niet eindelijk pik je bijtellen beheer, maar je moet nog steeds het combineren van het mensen mense geld mensen geld allemaal alle ja. geld kan akses mm. en as jy nie jou geld kan akses nie, gaan jy definitief baie vinnig op en afspring. Mm. Daar is niks so aangenaam. Okay, miskien soos uh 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 waterpokies. Om in 'n ry te staan <laughs> by die til, mense agter jou en daai kredietkaart nee, werk nie nee. as gevolg van die die bank. Ons gaan nou vir jouself, want dan gaan ons 'n bietjie uitvind wie is gelukkig met watter bank. Ons gesels selfs verder met Adien Sleebos, ontleeringsbestuurder van Brands i. Hy het 'n toets gedoen oor sosiale media, ehm um, oor wat fokus op kliëntetevredenheid in die Suid-Afrikaanse banke. Hoe uh, kom dit so belangrik vir banke om te kommunikeer? Want uh, vir my besef ek nou die krag van sosiale media. Wat het jy agter gekom? Wel, ek dink dat dis verskriklik belangrik vir brands en ondernemingsmaskere om te leiser wat mense sê op sosiale media, omdat dit tofale regtig 'n goeie idee kan gee van hoe mense voel oor hulle mm. en wat se pynpunte daar is. Ehm um, weet waaroor is mense kwaad? Waarmee sukkel hulle en hoe kan hulle dit verbeter? Ek mm. voorheen het mense sosiale media gebruik of, of het maatskappye miskien nou sosiale media kyk meer vir 'n reputasie uh, van 'n reputasie standpunt. Maar vandag dink ek dat daar is 'n uh, 'n uh, skuif om eintlik meer te kyk na hoe verbruikers voel en en customer experience mm. want dis mense gaan vinnig op sosiale media klim en vir jou sê wat hulle dink van alle ondervinding met jou brand of jou motskip of en die geval jou bank. Hmm. Jy noem 'n baie belangrike punt. Dit is asof asof sosiale media amper nou die die uitlaatklep is wil ek sê van mense se probleme en dan soms ook goeie kritiek wat gegee word. Maar sê jy sê jyle wat nou die sosiale media analiseer en goed, is dit 'n akkurate speelbeeld van wat mense werklik voel wat statistiek betref? Ja, ek dink dit is definitief 'n akkurate speelbeeld. Mens kan um, argumenteren dat niet allemaal uh, springt so makkelijk op sociale media als ja. wat anderen doen. Maar als mensen denken over... Als tien mensen op Twitter water klimmen en zeggen dat het een probleem met uh, een zekere aspect van je bezigheid. is het 10 10 uh, duidend op een uh, probleem wat mensen ervaren. So, um, dus het amper alsof sociale media voor jou een uh, uh, beeld geven van wat in het publiek aangaan. Hmm. Hmm. Nou... Almal wag oor die bevindinge. Nee, wat het julle agtergekom? Wat is die bevindinge wat wat miskien vir jou verrassend was? Maar waar staan ons banke? Nou, daar is 'n paar groot banke. Ek weet daar kom 'n paar verrassings in 2018 gaan diskus. Nee, nee, nee. <laughs> twee twee verrassingsbanke wat nou wat ek net dink 'n bietjie yeah. verbreed Discovery Bank sure. en dan ook Time Bank wat ek nou nie weet wie dit is nie, maar dis ook op pad. Ek dink daar's nog een wat ek hiervan weet nie. So wat is die bevindinge wat jy gemaak het? Kijk, okay, so ons hebben um, gekeken naar de sentiment die al die banken in Zuid-Afrika. En ons heeft gevonden dat, in het algemeen is mensen maar negatief over die bank wezen. Maar de bank die het beste, beste sentiment heeft, is Capitec Bank. Ze mm. groei eigenlijk in positieve sentiment in de laatste drie jaar. Dit is de tweede jaar in een rij waar We voor ons gevonden hebben dat ze... Uh, positiefste uh, mm. of je meest geliefde bank is in Zuid-Afrika, was al die andere banken het net sentiment wat negatief, negatief. is. En die meest negatief is Absa. So, Als we eens kijken nou wat er reden zo so is voor jullie positieve en negatieve. Mm. Mensen is liever Capitec, want alle biedt producten tegen goede prijzen. Mm. En alle dienstlevering is is alles sterk op dienstlevering. Mensen voelen dat alle, krijgen wat hulle voor betaal ...en, en, en dit mogen gelukkig. Yeah. Mm. Waaras met APSA voelen alle dat alles bij die er die voor voor hulle betaal neem. En verder is dat ook bij een beetje negativiteit of gruwelijkse negativiteit eigenlijk geweest hoe er uh, die onlangs uh, rapport wat die de die public protector uh, vrijgeloot is oor gaat hulle met terugbetaal mm. by laat maar nie mm. nadat hulle bankkor eh uh, Jesus dit noge reserve het. ding goede vir myself bank is ook kwad vergaan en s'n ja, ja. ja. So mense is nogals kwaad oor dit en dit het eintlik nogals baie uh, bygedra tot die negatiewe sentiment in oor uh, Absa bank. So so meer is een faktor uh, wat daar uitdend uh, is op hulle negatiewe mm. sentiment maar ja, se so, dienstelewering is 'n is 'n groot groot uh, probleem vir vir verbruikers. En as jy dit goed doen dan kry jy positiewe uh, terugvoering en as jy dit sleg doen, gaan mense maar bietjie kla. Hmm. Dit is vir my baie interessant want dit vir my uh, kan jy kan jy hulle ook bepaal of mense 'n bank sal verlaat want ek het nou ek is nou by dieselfde bank, ek is nou ek, sal, ek sal maar sê maar ek, by ek ontdouw, jaar, nog nog was by Absa vir net 'n kon onthou vir reg jaar voordat hulle nog Absa was, maar maar vir my is dit soos 'n soos 'n selfoonnetwerk. Ehm um, elke ou klaar. Jy weet iewers gaan iets altyd fout. Iewers ja. sê die komputer vir jou nee. Moet dit deesdae se komputer baie meer as dat mense, daar's nie meer 'n bankbestuur wat vir, hey, vir jou sê, "Hey, hier's vir jou leningkie nie, watterkul." Ehm um, en ek het net besef, as jy 'n jaar by 'n bank, dan gaan jy weer ongelukkig ja. wees. Of, of 'n an ander selfoonnetwerk. Maar ek kon julle ook agter agterkomd mense sal skuif of mense vinniger deesdae na 'n an ander bank toe sal skuif. Ja, definitief. Men, hmm. En mense sal dit nogals noem, hulle sal soms sê, "Ek's nou moeg vir sukkel by Absa." Capitec, uh, nou hier kom ik. Ja. Uh, en, en dan zullen ze zomaar in diezelfde uh, tweet zeggen... Capitec, uh, kan je voor mij meer informatie sturen? En dat geeft uh, dan voor banken die gelegenheid om in te springen... en te zeggen, ja, ons, ons help je enig tijd. Hier informatie. Of als jij wil skype hier zie so je doen. So, dus dit, dit is ook een reden waarom het belangrijk is... voor jullie banken om alle sociale media te monitoren. Want daar is definitief mensen... aktief besig om te sê dat hulle is ongelukkig en hulle sal skuif. En dit as jy dan inspring en en probeer die situasie regmaak dalk hou jy jou kliënt of die teenoorgestelde as een van die ander banke inspring dan miskien verfele kliënt. Ja. Iets wat my baie sterk uitkom is die feit dat daar daar's amper 'n tipe van 'n kompetisie ook met statistiek soos die. Wat is jou gevoel? Dink jy statistiek soos die is 'n goeie ding dat dit vrygestel word om juis 'n beter dienslewering vorendag te bring of wat wat is jou gevoel? Ja, ik denk dat, wat, wat maskerpijen nou en in ieder geval banken moet beseffen, is dat deelstel is er een claim op accountability. Dus ja. so als jij voor mij een dienst levert, ga ik jou accountable houden, want ik betaal voor jullie dienst. En als je niet voor mij die dienst levert waarvoor ik betaal, nie, dan ga ik niet bij jou blij mee ik ga dan iemand gaan stuk wat voor mij door die dienst gaan leveren hmm. en ik denk dat dit is wat sociale media ook voor mensen die verbruiker um, eigenlijk beetje empower is dat ze kan, kan nou voor maatschappijen banken ondernemings kan ze nou accountable zijn hmm. en ze kan het in het publiek zeggen... dat Jy het vir my gesê dit is wat jy vir my gaan lewer en jy doen dit nee, doe nie. Jy ja, doen dit nie. En in die 80s moet jy maar 'n brief geskryf het wat net die bank kom wegsteek. Ehm um, was daar enige superryk mense by Investec wat gemou het? Nee, ek. <laughs> <laughs> Hoorie Nadine, baie baie dankie. Ehm um, en ek wil hê mense moet 'n bietjie gaan by Brands Eye enelik, en hulle kan ook bietjie daar kry. Dit is 'n baie interessante statistiek as jy deur alles gaan en gaan kyk. Jy weet, en praat met my banke sê oor die ehm um, kom ons verander die ding of ek wil beter dien sê. Greet. Baie dankie vir drie keer.